Onderkaptein daar van Waterkloof wat daar so paar goeie meters maak, ook Philip Mans, een van die staatmakers van hierdie Waterkloof span. Man wat teruggekom het van 'n besering af en onmiddellik 'n impak gemaak het verlede jaar, ag, verlede week. Maar nou weer hier so Alexander Griesel. Alexander Griesel uit ondersteuning aan sy binnekant. Jacques Jansen van Rensburg. Linkervleuel, en dit is presies hoe Waterkloof hierdie wedstryd sou wou begin. 'n Pragtige wintersdag hierso in Pretoria. En daarso Liam Skutte, hy maak geen fout nie. Hy klits om deur die pale. Ek hoop jy geniet hierdie rugby saam met ons. Hierdie keer die afskop daarso, Boetle. Dit is die 'n loskakel daar van Middelburg, ook hulle kaptein, lenige agste man vir Middelburg, Sifiso Hungwane. Waterkloof, Pretoria is daar die kaptein met so 'n omslaan aangee, weer 'n keer Griesel. Hierdie man is blitsig. En Alexander Griesel, hy laat dit maklik lyk. Goeie duikslag daar so deur Len Smith, die hakker daar in die twee try. Omkeer besit, geleentheid. Nog 'n geleentheid vir Griesel. En dan gaan Griesel, is hy weg. Hy vorder so 'n paar meter. Weer 'n keer daar, hulle gebruik die agste man Ungwane. Baie daar in die lyn staan, 'n lang lenige man. Uitstekende hande daar, lyk regtig soos 'n basketbalspeler wat hy daar so daai bal hanteer. Dan is dit tog omkeer besit vir Waterkloof. Geleentheid, daar spasie aan die buitekant. Pretorius aan die buitekant om Meyer Pretorius. Meyer Pretorius. Hy gaan sy drie druk. Agter, waar gaan hulle? Gaan daar na die agterkant toe. Afgeneem deur Pietersen. Stefan Pieterse, verlede week se speler van die wedstryd teen Menlo Park vir Waterkloof. En dan Mieder Erasmus, kliphard hardloop by daarbal. Duikslaaf wat neerreën soos hamerhoue. Hier's geleentheid vir Waterkloof as hulle hierdie bal kan wydvat. Vinnige bal is nou nodig. Hier is geleentheid. Maar presies wat ons voorspel het. 'n Man wat daar so deur hardloop. Pragtig die wedstryd gelees. Sifiso Hungwane. Sewe punte wat bykom vir Middelburg. Bietjie stadiger bal besit hierdie keer vir Middelburg. Goed deur die hande, deur die duikslag gekry. En kyk net daar so Dewald de Tooy. So moet 'n vaskop mos hardloop. Nie vasgehou daar in die duikslag nie, opgestaan. Weer 'n keer kan hy voortgaan. Waterkloof op die verdediging. Lyk vir my daar so een van die Waterkloof spelers, Skutte. Loskakel van Waterkloof, stout in die kop gekry. Hy bly lê. En Middelburg die is op die aanval. En dan Middelburg. Maar moenie daar Dewald de Tooy. Hy het meters gemaak. En dan 'n skop wat oor die pale is. 17 punte teenoor 14. Nicolas Potgieter wat daai skram daarso voer. En dan is dit Gerritsen. Hy kom daar weg van die eerste verdediger af, gaan dan grond toe. Goeie werk voor voetbal vir Waterkloof. Tsiakos weer 'n keer een van daai hoë hangskoppe. Gary Owens, soos hulle hom in die verlede genoem het. Was daai vorentoe. Ja, skeidsregter in 'n posisie. Vinnige ingooi werk deur Potgieter. Kry hy die bal uit na die agterlyn toe. Aan die buitekant om geleentheid. Weer 'n keer geleentheid. Weer 'n keer geleentheid. En dit is Alexander Griesel. Die man is gevaarlik. Natuurlik Skutte hout hierdie kop gekry al vroeg hier in die wedstryd. Veld wat verlaat moes word. Bal wat so klein bietjie meer stadig was as wat hulle gehoop het. En dan die bal wat loshou. Pretorius, hy word daar afgeskit. Hier's moeilikheid. Hier's moeilikheid. En so amper is dit Masilela vir Middelburg wat punte aanteken. Ek kan dit nie doen nie, Phil. Manne wat beklei daar so, hulle is 5 meter van die doellyn van Waterkloof af. De Vaal, het hy daai bal vorentoe verloor? Ja, inderdaad so. Die sirene wat gaan. Hierdie gaan 'n grootste poging wees. En dit is weer 'n keer, vir 'n derde keer, die agste man van Middelburg, Sifiso Hulungwane, om daai bal te beredder. Nou is dit eers Hetzel, hy gaan daar grond toe. Lyk vir my tog is Derksen en vra verskoning. Ses flank. En dan bal wat daar oor die kantlyn geskop word, Waterkloof se kant. Nou is dit Middelburg heel in die agterkant van die veld, mis hulle springer. Geleentheid vir die agterspelers van Waterkloof. Ruben Lawrence, man wat daar so, het hy genoeg spoed? Ruben Lawrence, hy het genoeg spoed. Van rondaf onder die pale. En Ruben Lawrence. Klits hom maar oor die pale, maar so amper afgestorm deur een van die Middelburg spelers. Klipharde binnesenter van Middelburg. Dan word die bal veld afgeskop, weer 'n keer in die hande van Griesel. Griesel oorweeg sy opsies. Hardloop hom daar in 'n groen skouer vas, Potgieter. Mans, hy vat so twee keer na die bal, kry dit tog reg om daai bal te beredder. Dievenage hoor die skouer wat hy daar gegooi word. Agter die rug verby, voordeel vir Waterkloof en reg deur die middel. Jacques Jansen van Rensburg. Hierdie buite agterspelers van Waterkloof. Hulle hou daarvan om drie te druk. Nicolas Potgieter, geen druk op hom nie. Nog 2 punte wat bykom. 37, 38, 19. Vinnige skram voor voetbal vir Waterkloof. 1,5 meter natuurlik wat jy mag skram. Alexander Griesel. Hy kry vir weg en daar's 3 Waterkloof manne. En kan jy dit glo? In die kontaksituasie. En hierdie keer Middelburg wat dit reg kry. Maar dit die skeidsregter wat iets ongehoord opmerk. Sluit, hulle gaan hierdie bal hardloop vir Mans, hy's 'n sterkerder duiwel. Marius Venter, 5 slot van Waterkloof wat daai bal in die hande kry. En dan Almero Gerritsen, hy kom daar weg. Hulle praat daar in Engels van die dark arts. Dinge wat daaronder gebeur wat mens nie altyd sien nie. Ongelukkig daar vir die heel agter Jandrey Oosthuizen. Beseer hy hom so 'n bietjie daar in die proses. Manne wat ek dink so klein bietjie meer moeg is as wat ons dink. Nou is dit Griesel wat daai bal binnehou. Kry dit tog reg om die bal te klap. Middelburg se lyn staande. Hierdie keer Venter wat hoog rank, maar bal wat aangeslaan word, De Vaal kry geleentheid om sy voorspelers daar so in die wedstryd in te bring. Kliphard ingeneem deur Rollstone. Weer 'n keer De Vaal binnekant en dan is dit Middelburg. Hulle het hard gewerk vir hierdie 3. Laaste aangee daar in ontvangs geneem het. Bal wat oor die pale geskop word. 7 punte wat bykom. Lang aangee Pretorius. Sit hy die skoppie deur, gaan daai bal reg uitwerk vir Gustav Mini. Gustav Mini. En dan die bal wat afgeklap word deur een van die Middelburg spelers. Vorm Hetzel, Mans. Gooi hulle aan die voorkant, Mans wat baie hard moes werk om daai bal weg te kry van die kloue van Ongloane. Uit na die agterspelers toe, hard en reg uit Pretorius. Hy gaan grond toe, voorspelers is dadelik by. Daar's geleentheid aan die buitekant. Len Smit. Hy gaan sy eerste 3 druk vir Hoërskool Waterkloof, sy eerste span. En dan met die regtervoet, Potgieter wat 2 punte bysit. Hein Telling wat gaan opskuif na 52 punte teenoor 26.